Die eerste tree bou 'n brug. In die positiewe sielkunde lig Baumeister en Leary dit uit dat die sogenaamde behoefte om te behoort, die need to belong, is 'n basiese menslike dryfkrag wat ons gesondheid, ons motivering en ons betekenis beïnvloed. Met ander woorde, ons floreer sodra ons verbonde raak aan iemand anders. Dis in ons aard om verbondenheid te soek. Dit beteken nie ons moet 'n groot partytjie hou of iets dramaties aanvang nie. Dit beteken net ons moet die eerste tree gee na iemand anders. Dit kan 'n groet wees, 'n boodskap, kan 'n uitnodiging wees. Is juis in 'n wêreld waar mense al hoe meer geïsoleerd leef, ten spyte van al die sosiale media, juis so nodig. Dis die gevoel om te behoort is een van die sterkste voorspellers van menslike florering. Die wonderlike nuus is dat wanneer ons doelbewus hierdie brûe na ander bou, word ons op die ou end self ook verryk. Die eerste volgelinge van Jesus het dit baie terdee besef. Paulus herinner hulle juis in Romeine 12 vers 10: Betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar. Bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Nou in 'n wêreld wat destyds ook al bewus was van verdeeldheid, van konflik, van skeiding tussen kulture, sien ons hoe die volgelinge van Jesus oor grense heen hierdie brûe gebou het en hande gevat het. En dis een van die redes hoekom die ongelowiges gesê het, ons wil deel wees van hierdie groep mense. Hulle is besonders. Hulle laat 'n mens verbonde voel. En Paulus herinner ons dat waar ons liefde en eerbied bewys, nie net teenoor diegene wat soos ons is nie, maar juis ook teenoor diegene wat nie soos ons is nie, dan groei ons in florering. Dis juis sulke mense wat God oor ons pad stuur om ons uit te daag om daardie eerste tree te gee. Verbondenheid is ons geestelike roeping. Verbondenheid is om daardie eerste tree te gee wat 'n brug bou. Want so leef ons ons Godgegewe ontwerp uit en ons help almal om ook te floreer. Leef geïnspireerd.